In hierdie hele proses het ek beslis baie meer van myself geleer. Ek het dinge van myself uitgevind wat ek soms onderdruk het, wat ek weggesteek het, wat ek nie noodwendig wou face nie. Ek kan nie vir myself lieg nie. Ek kan nie vir die mense daar buite lieg nie. Maar ek is verlief. Ek kon dit nie in my hou nie. Ek moes dit vir haar dadelik sê, want toe dit my tref, toe tref dit my en liefde laat my stupid goed doen. Soms kan jy nie beheer die drang wat jy het om tyd saam met daai persoon op wie jy verlief is te vermy. En dit was 'n besige aand. Almal was bedrywig en ek wou 'n bietjie meer private tyd saam met haar gehad het. En ek het geweet dis nie noodwendig die regte ding om te doen nie, maar ja, my kop het gespin en ek moes net met haar praat. Dit is mal weer, ja. Ek is verlief op jou. En jy is een ongelooflike mens. En 'n beeldskone vrou. En ek is bly jy loop vanaand hier langs my. Jy weet wat ons toekoms hou. Dankie, vrou. Ek en François het 'n baie sterk koneksie en dit maak my opgewonde en dit maak my bly. En ja, ek voel ons liefde vir mekaar is sterk genoeg. Joef, ek sien beslis uit na my en Aitjie se toekoms van hier vorentoe. Ek is opgewonde. Ek kan nie wag om te begin nie. Alhoewel ons klaar begin het, maar ek kan nie wag om to get going. Ek wil hierdie persoon beter leer ken. Ek wil al haar ins en outs, haar mense, haar omgewing, haar agtergrond. Wel, dit het ons nou al klaar bespreek, maar soos in meer in diepte. Jy weet, die goeie wat mens nie raar voor die kamera sê nie. Dit is wat sy doen dit aan my. Ek weet nie wat ek doen nie. Ek kon net doen wat my hart vir my sê. En ek het dit aan myself beloof voordat ek hier ingekom het. Nie wetend wie kom nie, wanneer kom nie, hoe kom nie. En almal het gekom en gaan. En jy het 'n plek hier gekry en jy het gebly. Al wat ek gaan sê, is ek gaan weer vir jou barbroodjies maak. En jy beter sê dis lekker. Ek is nog steeds ontstel oor daai eerste date. Ek sal jou triple cheese braaibroodjie en net jou braaibroodjie van my af eet. Ek is bly vir hulle. Dankie dat jy hier is. Dankie dat jy ook 'n kans gevat het. Dankie. Dankie dat jy my 'n kans gee. Ek is verlief op jou, Vrona. Ek verstaan nie hoe blij dit my maak nie. Jy is ongelooflik. En ek waardeer elke tydjie saam met jou. Al moet ek dit 'n bietjie gaan steel.